was in die buitenwijken van een klein dorpie, op wat hij stoelt voor zonsondergang. Die tweerichting radio het lawaai op kanaal 19, toe het die stem van een klein seentjie oor die radio wil praat. Is daar iemand wat mij hoor? Toe kom, praat met Teddiebeer. Wel, ek praat met hom en sê, ek hoor jou, Teddiebeer. Klein seentjie laat weer van hom hoor. Ek waardeer dit baie. En met wie gesels ek? Ek sê hom toe my naam en hy gesels verder. Ek is nie veronderstel om julle bestuurders te plan nie. My mama sê julle is baie besig en ek moet nie met die radio lol nie. Maar ek raak so eensaam en dit help om te gesels, want dit is omtrent al wat ek kan doen. Ek is krippel en ek kan nie loop nie. Ek sê toe vir hom, luister Maaikie, praat maar met my so lank as wat jy wil. Die seun sê, hierdie was my pa's radio, maar dit behoort nou aan my mama, want papa is dood. My papa is omtrent een maand gelede dood. Hy het deur een storm geworstel om by die huis te kom. My mama moet nou werk om die huis aan die gang te hou en ek, nou ja, ek kan toch niks doen nie. Sy sê, ek moet nie my bekommer nie, ons sal deurkom. Maar soms hoor ek haar laat in die nacht uit. Julle weet, daar is een ding wat ek so graag wil hê. Ek weet julle ouens is te besig om aan my te luister, maar sien, my papa het my altyd opgelaai as hy by die huis gekom. En dis nou alles verby van dat hy nie meer daar is nie. Ek hoor nie een bestuurder oor die tweede van radio praat nie. Ek probeer hard om die knop in my keel af te sluk, maar dis nie makkelijk nie. Ek dink aan my eie seentjie by die huis. Die seun sê, my pa sou vir my en mama saam met hom geneem het. Ek onthou nog wat hy gesê het. Eendag sal die vragmotor jou nog eens Teddiebeer. Maar ek weet dat ek nooit in 18 wiel trok sal kan ry nie. Maar hierdie radio help my om contact te hou met al my vriende. Teddiebeer gaan nou tot ziens sê, want my mama sal binnenkort huis toe kom. Maar jylle moet my contact as jylle weer hier deur ry. En ek sal graag weer met jylle wil praat. Ek praat weer met die seun en vraag hom vir sy adres. Ja, hy gee dit vir my en ek haarsel nie. Hier die vraag sal moet wacht. Ek draai dadelijk om en ry reguit na Jansenstraat 29. Toe ek om die draai kom, kry ek een groot verrassing. Dit wemel van 18 wiel trokke vir omtrent 3 blokke ver. Ek veronderstel al die bestuurders het Teddiebeer se oproep gehoor. En nou geniet die klein krippelseentjie homself terdeur. So gauw as wat een bestuurder hom aflaai, laai een ander hom weer op en ry met hom rond. Ek self het my kans gekry om Teddiebeer op te laai. Daarna neem ek hom huis toe en sit hom in sy rijstoel. Ek het daar die dag die grootste vreugde gesien in die gesig van daar die kleinseentjie. Ons het een collecte vir hom gehou, elke bestuurder het hom gegroet en toe is allemaal weg. Hy groet my met een breë glimlach en sê, tot ziens, ek hoop ek sien jou weer. Ek neem toe afscheid met tranen in my oor, skakel weer die radio aan en kry nog een groot verrassing. Dit was die stem van mama Teddiebeer, wat sê, ons wens vir elkeen van julle alles van die beste toe, want julle het my klein sjenkies te droom bewaar. Ek gaan liefs afskakel, voor ek begin huil. Mag die Heer altyd met julle wees en bly. Tot ziens.